Baie welkom by vandag se potgooi saam SSL. Ons is by Dinsdag se les vir 13 na Christus, die Berg en die Menigte. In hierdie week se les, les 7. Kyk ons na Markus 8 vers 22 tot Markus 9 vers 50. Maar vandag kyk ons na Markus 9 vers 1 tot 13. Kom ons lees dit. En hy sê vir hulle: "Voorwaar ek sê vir julle, daar is sommige van die wat hier staan wat die dood sekerlik nie sal smaak." Voordat hulle die koninkryk van God met krag sien kom, het nie. En na ses dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes saamgeneem en hulle alleen op 'n hoë berg in die eensaamheid geneem en hy het voor hulle van gedaante verander. En sy kleed het geblink geword, baie wit soos sneeu, wit soos geen bleiker op aarde dit kan maak nie. En daar het aan hulle verskyn Elia saam met Moses en hulle was in gesprek met Jesus. Dus spreek Petrus en Seferius Rabbi. Dit is goed dat ons hier is. Laat ons dan drie hutte maak, vir u een en vir Moses een en vir Elia een. Want hy het nie geweet wat om te sê nie, want hulle was heeltemal verskrik. En daar kom 'n wolk wat hulle oordek en uit die wolk kom 'n stem wat sê: Dit is my geliefde seun, luister na hom. En met eens kyk hulle rond en sien niemand meer by hulle nie, behalwe Jesus alleen. En onderwyder hulle van die berg afklim. Gee hy aan hulle bevel om aan niemand te vertel wat hulle gesien het voordat die seun van die mens uit die, die dode opgestaan het nie. En hulle het die woord vir hulself gehou en onder mekaar gevra wat dit beteken om uit die dode op te staan. En hulle vra hom en sê: "Waarom sê die skrifgeleerders dat Elia eers moet kom?" Toe antwoord hy en sê vir hulle: "Dis waar. Elia kom eers om alles te herstel." en tog hoe staan daar dan van die seën van die mens geskrywe dat hy baie moet lei en verag word maar ek sê vir julle dat Elia al gekom het en hulle het aan hom gedoen alles wat hulle wou soos van hom geskrywe is die verheerliking van Jesus op die berg is een van die hoogtepunte van die verhaal van Jesus se lewe op aarde eers sien ons waar Jesus beloof dat van hulle die koninkryk van God met mag gaan sien kom voordat hulle sterf Ses dae daar daarna gaan Petrus, Jakobus en Johannes saam met Jesus op die berg. En met eens is die hemel geoop en twee manne staan by Jesus met hemelse liggame. Dan sien hulle hoe Jesus verander word in heerlikheid. Wat is die simbool wat hier uitgebeeld word? Die wederkoms van Christus. Moses verteenwoordig die wat in Jesus ontslaap het en opgewek gaan word met die laaste bassein. En Elia verteenwoordig die wat lewe wanneer Jesus kom en nooit die dood gaan sien nie. Met die twee langs Jesus en Jesus wat skyn soos die son, geniet hierdie disippels 'n kykie op die groot dag waarvoor ons almal voorwag. Die dag waar daar 'n einde gemaak gaan word aan siekte, haat en dood. Die dag wanneer ons ons Here gaan sien wanneer hy ons gaan kom haal sodat ons kan weet waar hy is. Watter vooruitsig. Wat was die doel van hierdie gebeurtenis? Sodat Jesus versterk mag word met die wete dat sy offer baie tot sy Vader sal terugbring dat alverwel baie hom daar baie is wat gered gaan word. Ons het Jesus hoop gegee. Ons verlossing was op sy hart en hy was bereid om die pyn, vernedering en haat wat voor hom gelê het te trotseer en deur te staan. Ek en jy Jets suk om my volgehou het tot die dood toe die dood van die kruis. Vader, so lief het U my gehat dat U U enige gebore seën gegee het sodat ek in Hom kan glo en nie verderwing sal sien nie maar ewige lewe sal beerwe. Dankie Vader. In Jesus se naam. Amen. Mag jy 'n heilige dag geniet vandag. Tot volgende keer.